Vrienden, ik wil vanochtend met u een gedeelte deel uit Efesiërs 5, daarvan vers 8 tot 14. Ik denk dat is echter, ek het nou die week wat voorbij is, het ek die wonderlijke voorrecht gehad om so bykie vir 2 dagen in Stellenbosch te kon deurbring, een cursus wat voor ons aangebied is. En die hele cursus het gegaan oor die grootwoorde, nou die mense wat nou al woordwoema gedoen het, sal weet as ek die woord gebruik van hermeneutiek. Hermeneutiek is hoe verklaar ons, kyk ons na die Bybel. Hoe lees ons die Bybel? En wanneer ons dan die Bybel gelees het, hoe slaan ons die brug van hierdie tyd af waarin hierdie brief geskryf is na vandag toe? En dat ek vir sê, daar is skrikwekkende goed wat uitgehaal word uit die Bybel uit. Om mense te pas. Die Bybel word baie keer as een marionet gebruik, daar word so bykie met hom gespeel, om te sê en te doen wat ons graag wil het moet sê en doen. En die cursus was gewees inklusieve hermeneutiek, vir baie moeilike sake ook, waar ons baie keer worstel. En ek het gedink, wanneer ons as predikante, Roan, jy is nou in die proces ook van hierdie dinge kennis mee neem en dit ook leer, wanneer ons bezig is ook met die preekvoorbereiding, is dit uiters noodzakelijk, dat ons naar die tekst sal gaan kyk in sy volheid. Hoe lyk hierdie hoofstuk, of hierdie selfs, hierdie klein perikoop waarmee ons vanochtend bezig is, in die geheel van die boek van Efesiërs? Hoe lyk die boek van Efesiërs in die hele bediening van Paulus? Waar het hy hom bevind? Daar die omgeving waar Efeser lê. Hoe daar die omgeving gelyk, die context waarin hy plaasvind het, want daar die context was ook die rede hoekom Paulus sekere goed neergeskryf het. Hy het sekere goed opgemerk, en na aanleiding daarvan het hy sekere goed neergepen, neergeskryf, wat nie net vir daar die gemeente van daar die tyd belangrijk was nie, maar wat ons op een sekere manier ook kan oortrek na vandag toe. En is een wonderlijke uitdaging om die Bybel so te lees, met groot verantwoordelijkheid. Dit is so, lieve vriende, die Heere praat baie keer met ons, slaan die Bybel oop, want dis hoe ek nou vir oggend voel, ek het nie lus vir baie moeite nie, maar ek soek een boodskap van die Heere, slaan die Bybel oop, en wow, hier spring een tekstje uit, wat die Heere met my mee praat. Is dit nie so, nie, het jy al haar ervaring gehad? Denk allemaal van het ons al gehad. Maar dan ander kere ook, het is daar net die behoefte of die nodigheid, dat ons meer intens na die Bybel sal gaan kyk. Anders kan ons vir onsself knoop in het lomp goed. En ek gedink net vir oggend, want ons met Efesiërs gaan bezig wees, kom ons kyk net gauw so bykie vinnig na die structuur van Efesiërs. Hoe lyk hierdie boek Efesiërs? Wat was Paulus' bedoeling toe hy al hierdie goed neergeskryf het? Paulus was een baie gestructureerde ou. Ons weet hy was een van die top akademisie van daardie tyd, hy het aan die voete van Gamaliel, een baie wyse man gestudeer. Ander woorde, hy het verstaan waar oor die wet en die profete en al daai goed gaan. Die Here moes hom eers so 'n paar klappe gee natuurlijk, voor hy bygekom het en dit in context kon sien. Dat hy kon sien waarvoor die Here hom eintlik gestuur het. Nie om die kerk te vervolg nie, nie om die wet in sy letter toe te pas nie, maar om die gees van die wet te kan verstaan. Dat kan sê, Paulus, dis waarvoor ek jou stuur. Ek wil nie, jy moet so seer onder die Jode werk nie, maar ek het vir jou roeping daar na die heidene toe. Jy moet met hulle gaan werk. Daai ouens wat 'n hele ander context het. Vinnig die context van Efese was 'n handelsstad gewees. Daar was die afgode van Diana daar gewees, of Artemis, wat die een was die godin van jag gewees, en die ander een was die een van vrugbaarheid. En daarmee saam het hulle ook die tempels gehad natuurlijk, van Diana en Artemis. Daar is selfs klein tempelkies met keramiek en goed verkoop, wat die mense dan huis toe kon vat en die twee godinne kon aanbid. Samen daar die tempel, het ook tempelprostitusie gekom. En het Paulus, as ons nou by die perikoop wat ons vanoggend doen, is dit in die context daarvan, dat Paulus vir die christene, en die christene daar, ons sal ook sien, het nie net bestaan uit jode nie, dis joodse christene, mense wat al uit die jodendom uit bekeer het, na christendom toe. Maar het ook bestaan uit bekeerde Romeine en bekeerde Grieke. So, daar was nie net een klomp socio-economiese botsings, maar ook een klomp godsdienstige botsings. Dis die context waarin Paulus hierdie Efesiërs brief geskryf het. En dan uiteindelik, waar ons by vanoggend dan kom, die contrast tussen lig en duisternis. Ons sien daar, hy sê, dat hy wil vir die kerk kom sê, en ons het die afgelope
3-4 preke daarover gepraat, dat die hele kerk, die gemeenschap van gelovigen, is, ek en jij staan en leef onder die genade van God. Hoe daar die genade deelachtig geraak? Deur Christus' leiding en sy dood, die tijd waarin ons nou staan. Alleenlik omdat dit gebeur het, vriende, is daar een kerk. Alleenlik omdat Christus aan die kruis gehang het en vir ons gesterf het, is ek en jij christene. Want as jy sien, Jesus' identiteit is geliefde seun van God. My en jou identiteit, kinders van God, deur Jesus Christus. Hoekom? Uit genade deur sy kruis dood. Dis die evangelie. Wow, dit maak my so opgewonde dat het eintlik so eenvoudig is. Ons moet het net raak sien. Daar ene, dan sê hy, ons moet in die kracht van die opstanding leef. Ek het nou donderdag aan toe by nuwe intrekkers was, het ons weer bietjie daarover gepraat. Hoekom is daar so 'n leweloosheid, krachteloosheid, baie keer in die midde van die Christendom? Omdat ons uit onszelf uitleef. Daar sê dit, ons leef in die kracht. Dit is dieselfde kracht wat Jesus uit die dood uit opgewek het, dat tot ons beskikking is. Dan sê hy, ons moet glo. Hierdie goed moet ons glo, deur die Heilige Gees. Die beginsels daarvan word uitgespel. Maar dit is slechts die theorie, mense. Die krisis ook, ons het baie keer kopkennis. Dit bly hier lê. Maar het moet praktisch word, dit moet hier kom lê. Eers wanneer daar die kennis en die beginsels wat vir ons gegee is, praktijk word in ons leven, dan begin die ding uitwerk. Daarna, soos ek sê, die doen en die praktijk daarvan, van die beginsels, en dan kom ons by hierdie doen. Daar is altyd keuses, mense. Ek en jy maak altyd keuses. Hierdie keuses gaan die contrast tussen die lig en die duisternis. Waar kom ek vandaan, wees ek nou, wat mag ek nie, wat moet ek? Die keuses wat gereeld gemaak word. En dan sê hy, die keuses het implikaties. Sien daarvan wat Paulus sê, in Efesiërs 5 waar hy sê, julle moet die beste gebruik maak van elke geleentheid. Laat, moet nie dronk word van wyn nie, maar laat julle deur die Heilige Gees lei, sodat julle die regte keuses kan maak. En dan, op alle terreine en al die lewe, hy noem daar, die man en die vrou, die slaaf, die kinders, noem hy daar, op alle terreine van die lewe, hierdie keuses van ons, een inpak. As nie een plekkie, nie een dingetjie wat ek en jy doen, wat ons keuse nie inpak op ons lewe maak nie. En dan sê hy, hoe doen ons dit? Deur die wapenrusting wat God ons gegee het. Die evangelie, die wapenrusting, en daar wat onder andere die vrede val, en al daardie dinge, wat ons moet aantrek elke dag. En ons kan dit alleenlik doen, deur gebed en die Heilige Gees vir ons toe te laat om dit te doen. Is dit nie wonderlik nie? Weer eens, hierdie Efesiërsbrief, gee vir ons die totale lewenswandel van die begin tot nou, elke oomblik van ons lewe, van my en jou as Christense lewe. En dis nie sommer maar net so 'n boek wat hier neergesit is en sommer so terloops geskryf is nie. Daar is, hoe sê hulle, there's madness in his method. En hierdie metode wat hy gebruik het. So, vriende, kom ons lees dan net hierdie perikoop wat ons mee besig gaan hou, of die gedeelte daarvan. Efesiërs 5, ons gaan lees van vers 8 tot 14. Nou die opskrifie van hierdie perikoop is, lewe as mense van die lig, nê? Keuse, nie van die duisternis nie, maar van die lig. Nou van vers 8 af sê hy vir ons, let wel waarmee begin hy, nê? Hy sê, vroeër, as iemand in Christus, sy nuwe mens, die ou dinge het verby gegaan, die vroeër was die ou mens, vroeër was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Dis 'n imperatief, as het ware 'n opdrag wat hy sê, leef nou as mense van die lig. Dan sê hy, uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is. Geen ander rede nie. En moenie meedoen aan die vrugtelose praktyke van die duisternis nie, maar stel dit eerder aan die kaak. Dit is 'n skande om selfs te praat oor die dinge van die ongehoorsame mense in die geheim doen. Maar alles word aan die kaak gestel wanneer die lig daarop val. En as iets bekend geword het, is dit in die lig. Daarom sê die lied, word wakker jy wat slaap, en staan uit die dood uit op, en Christus sal jou lewe verlig. Wonderlike, wonderlike kontras wat hier gestel word. Jou vriende, daar is natuurlik 'n oorgangstydperk vir hierdie mense in Efese gewees, toe hierdie teks geskryf is,
Een oorgangstijdperk van heidendom naar christendom. Een oorgangstijdperk ook politisch gesproken. Vanaf heerskappij van die een volk naar die ander. Ek het net weer so'n bietje gaan kyk in die 300, 400 jaar voor hierdie brief geskryf is, was daar vier verschillende volken, laatst is natuurlijk die Babyloniërs en die Grieken en die Romeinen, wat hier heerskappij gevoer het, toe hierdie brief geskryf is, voor die tijd en natuurlijk ook daar. So hulle moes elke keer, was daar een verandering, was daar een traumatische, politische, socio-culturele verandering geweest, waaraan die ouders gewoond moes raak. Hulle moes nieuwe keuses maak, hulle moes hulle christen wees in een nieuwe perspectief stel. Nou weet ons, hierdie christendom is baie, baie jonk. Eerst was het maar die Hebreërs geweest, die Jode, wat elke keer in hierdie ballingskap en hierdie uitdagings vastgevang sit. Maar daar was ook vir hulle een godsdienstige oorgang, specifiek vir hierdie gemeente in Efese. Hulle kom uit die Jodendom uit, waar dit bloot oor die wet gegaan het. En ons het gesien ook vanochtend, dat die wet kan so wetties toegepas word, dat die geest daarvan verloor word. Dit kan gaan oor die letter, maar nie oor die geest daarvan nie. Met andere woorde, hulle het nie net met socio-kultureel probleme gesit nie, maar ook met die krisis in die gemeente, waar daar dinge een probleem was, soos die Sabbat, waar Jesus selfs die koringare geplik het op die Sabbat. Hulle het gesê, maar het gaan nie daarover nie, het gaan oor die geest daarvan, nie oor die dag nie. Maar het ook gegaan oor goed soos die besnijdenis. En het klomp ander goed waar hulle met mekaar in die hare vastgesit het. En as ons nou praat van daar die oorgangstijdperk en die context daarvan, was het sociopolitisch natuurlijk van buiten af, maar ook van binnen in die gemeente godsdienstig, soos ons reeds mekaar hier gesê het. Hulle moest dus aan mekaar keuses maak. Keuze van ja, of een keuze van nee. Een keuze van ik wil, of ik wil nie. Dit is nie een nieuwe ding, mense, vir ons nie, om te kan sê, ek moet elke dag keuses maak nie. Daar die tyd al moes hulle sê, ek gaan saam met die nieuwe tendense, of ek gaan nie daarmee saam nie. Ek gaan met die nieuwe beginsels wat daar gekom het, nie ten sekere opzichte, of ek gaan nie daarmee saam nie. So, dit is nie in ons, daar trek jy die parallelle nou deur van daar af. Ons, die gemeente van Vishoek, sit met diezelfde krisis, elke oomblik. Ons moet keuses maak van wat gaan ons doen of wat gaan ons nie doen nie. En dan moet ons oppas om nie misleid te word deur het klomp goed nie. Ons sit vanoggend saam in hierdie eredienst, vriende. En ek kan maar vir die sê, soos ons vanoggend hier sit, is hier een klomp verskillende verstaane van sekere goed. Is hier een groot klomp afkeren en voorkeren. Politisch? Ek sal eers daarover praat nie. Socio-kultureel? Net so een groot dilemma. Maar ook godsdienstig. Ons weet, toe het die afgelopen klompe jare in die kerk gegaan het, dat daar velerlei goed ontstaan het, waar mense heftig met mekaar verskil het. Selfs so heftig verskil het, dat ons gekry het dat die kerk geskeer het by tye. En dat daar nieuwe denominaties begin is. En dan gaan kyk jy na klompe jare en jy kyk terug en jy vraag vir jouself die vraag af, was dit regtig nodig? Het dit werkelijk daar gegaan, oor die Here, oor sy gemeente, oor sy gees en oor sy woord? Of was het nie maar net geweest dat ons ja gesê het of nee gesê het, omdat het oor onszelf gaan nie? Nooit die moeite gedoen om bietjie breër en verder te kyk en te dink oor die konsekwensies daarvan, van wanneer ons daar die keuses maak. En is vandag nog waar. Ek gaan nie goed nie vanoggend by name noem nie mense, dit is onnodig, dit kan net een klomp goed weer steurie wat op hierdie stadium nie nodig is, maar ons is bewust daarvan, op hierdie stadium is daar ook dinge in die kerk, waar mense so afgelopen 2-3 jaar worstel en met mekaar verskil. Maar, allemaal van ons wat hier sit, elkeen soos ons hier sit, leef onder die genade van God. Ek is nie so oulike oukie nie, en ek het slechte nuus vir jou, jy ook nie. Sonder die genade van God, is ek en jy niks. Nul, is ons, soos die woord van die Here sê, soos een stink, vuil, weggooibare lap. Het is alleenlik om ons onder die genade en die soenverdienste van Christus staan, dat ons is wat ons is, en wat ons kan doen, wat ons doen. En daarom, mense, moet ons ook kies om onder hierdie genade van God te staan en te werk.
Dorothy Zille het gesê, dis die een ding van die christelijke geloof wat voor haar aantrek. Die een ding van haar wat van die christelijke geloof laat hou, is die keuzes wat zij moet maken. Zij moet elke dag moet sy keuzes maken oor hoe zij oor God denkt, moet zij keuzes maken oor hoe zij van God praat, moet zij keuzes maken van hoe zij met haar medemens werk en van haar medemens praat. Dit dring haar als het ware, om als ze gaan kijken naar die riglyne, wanneer ze van haar vraag, leef ik als een mens van die licht, dat ze opnieuw moet gaan kijken naar haar motieven en de manier waarop zij dingen doen. Zodat zij daar een keuze kan maken, een bewustelijke keuze kan maken, om te leef als een mens van die licht. Dit help je om maar niet aan te ploeter elke dag en op je oude manier voor te gaan, nie, maar om daadwerkelijk elke keer je motieven een aanmerking te nemen en te zeggen: doe ik dit zoals die Heere dit wil, zoals het voor die Heere aannemelijk is. Nee. De implicaties van daardie keuse, mense, soos ek reeds gesê het, is implicaties voor die nou, maar ook voor die toekomst. Ons komt niet los van dit wat ons nou besluit het, sy gevolge vir die toekomst nie. Soms katastrofies. En dan moet ons na jare baie kere sê, wauw, ek was verkeerd. Wauw, my interpretatie het gestink. Maar, deur die Here se genade, is daar altijd een nieuwe begin. Bertolt Brecht het gesê, een ou vriend van hom, wat hy vir jare nie gesien het nie, Kuhner, toen hulle na lang tijd mekaar ontmoet, het hulle so bietjie gesels en so aan, toe sê Kuhner vir hom, weet jy, jy het ook niks verander. En toe hy dit vir hom sê, toe word Bertolt, word hy wit in die gezicht. Toe sê hy vir homself, o, want wat wil het sê? Heel waarschijnlijk het hy maar net gekyk naar die uiterlijke. Jy het nie veel ouder geworden. Nie. Soos my Solly Osserweg toe hy was in die jaar 2002, toe sê een van die kerkraadlede vir hom, om Solly, jy het ook nie een jaar ouder geworden. Nie. Toe sê om Solly vir hom, as jy daar oor kan lieg, broer, waaroor lieg jy nog? Maar hy dadelijk het hy gesê, regtig, met haar die ding van, is dit wat ek is, laat ek ook nog so, dat die persoon van my sê, ek het niks verander nie. Die manier waarop ek en jy praat, die manier waarop ek en jy na ander kyk, die manier waarop ek en jy dinge doen, moet toch in die lig van Christus, moet het toch verander met die tyd. Dit mag nie net dieselfde bly nie. Daar moet een groei, daar moet een ontwikkeling kom in ons verhouding met die Here, in ons verhouding met mekaar, in ons totale menswees, moet daar vordering en verandering kom. Die duisternis moet al hoe meer verdry word, en die licht moet al hoe meer naar voren kom. Die Heidelbergse Katechismus, waarvoor ek nou nog baie lief is, sê vir ons, dit beteken dat ek dagelijks die ou mens al hoe meer moet afsterf, en die nieuwe mens al hoe meer moet aanhang. Dis om te beweeg van weg van die duisternis af naar die licht toe. En ons moet nie kan sê, o, met die negatieve ervaring van, wauw, Here, wat is hier in die gang? Sien mense nie raak dat daar een verandering gekom het in my leven nie? En dit is wat Bertolt sy probleem daar was. Die krisis is dat hy ons hou vast aan een klomp goed, aan vooropgestelde idees, soos het vir ons jare teruggegee is, aan gemakszones waarin ons onszelf bevind. Ek het met die kursus Stellenbosch, het ek achtergekom in watse gemakszone ek self theologisch vastgevang is. Hoeveel dinge wat ek jare al as reg en as die enigste beskou, hoe ek weer op niet en niet na dinge moet kyk. En dat ek net vir myself moet sê, Here, ek moet baie van hierdie vorige opstelde idees my moet ek ontslaaf aanraak. Dat daar weerstand binnen en buiten die kerk is. Ons hou daaraan vast. Ek is reg en jy is verkeerd en basta daarmee. Ons het nie die moed, ons het nie die oortuiging om by mekaar te gaan sit en mekaar te praat oor dinge nie. Want ons is bang aan die oortuig my dalk. En dan vat het my gemakszone weg. Dan ontneem het my van hierdie vooropgestelde idee van my. Dit beteken nie, vriende, dat ons maar net ander mense moet napraat nie. Ja, wat jy sê so, ja, dit is alright man, ek het nie lus om bietjie verder daar oor te dink nie, ek stem saam met jou. Of,
om sommer maar net compromis aan te gaan nie. Dis ook nie wat daar bedoel word nie. Of dat ek het doen maar net ter wille van oorleving nie. Ek weet regtig mense van predikante wat het so moeilik in hulle gemeentes het, waar hulle soveel teenstand kry, oor dat hulle nie altyd saamstem met wat daar gebeur nie, dat hulle maar nader aan stil bly, ter wille van oorleving. Dan sal die predikant so 3-4 jaar van aftrede af, en sê vir homself net, ek het nie nou lus vir al hierdie bekleierij en al hierdie verskille en al hierdie nonsens nie. Doen het maar net ter wille van oorleving. Of om dinge te sê ter wille van politieke korrektheid nie. Dis ook een groot probleem. Lieve vrienden, dit alles sê vir ons, wat is dan reg of verkeerd? Ek moet toch op een punt kom waar ek kan sê, hoekom gaan ek hier compromis aan nie? Maar, hoekom beklei ook nie aan mekaar nie? Want ek wil graag dinge doen soos wat het vir die Here aannemelik is. Dis my kern, dis my die belangrikste ding. Reg en verkeerd, ons het nou so'n bykie na die hermeneutiek gekyk, na oop van hierdie Johannes 14, wat sê, in die huis van my vaders is daar baie wonings. Nou kry jy ons dat hierdie ding so lekker verdraai en dit sê, ach, maak jy saak hoe ek die tekst verstaan nie, maak jy saak hoe ek hom interpreteer nie, ons allemaal is toch maar op pad na die Here toe. Of selfs die mense daar buiten, wat sê, ach, alle gelowe is op pad na die Here toe, daarom het hy baie wonings, baie slaapkamers of wat ook al vir verskillende mense, en so verkrag hulle, en dan word dit gemisinterpreteer, die tekst van Johannes 14. En as jy nou mooi na hom gaan kyk, en jy sien, dit bedoel heeltemal iets anderster. Daarop nodig, daarop aangaan vanoggend, maar net om te sê, die feit van die saak is, mense, die duisternis is nie daar buiten nie. Ons kan onsself baie makkelijk verontskuldig, deur te sê, ek's okay. I'm okay, you're okay. En daarom is alles okay. Die grootste duisternis begin hier. Die grootste duisternis leer in my hart. En nie by ander mense, of die samenleving, of die regering nie. Of die theoloog wat so korrup is nie. Die grootste duisternis leer hier, waar ek met die verkeerde motiewe elke dag leef. Die verkeerde keuses maak, terwille van eie behoud, terwille van die eie ek. Die eie ek is seker die grootste sonde en probleem wat daar is. Jy weet allemaal van die radikale keuses wat soms gemaakt word, van Adriaan Vlok, oud-minister Adriaan Vlok, wat Frank Chikani en ander manne wat deur sy en die destydse regeringse dinge benadeel is, waar Adriaan nou gegaan het en daar die mense sy voete gaan was het. Nou weet ek, daar is klomp mense wat sê, makkelijk om het nou te doen, hè. Nou probeer hy politisch correct wees, of hy probeer dit doen om alles, die skuld wat hy het, weg te kry. Dit, liewe vriende, is nie net die ja in die kop vir Christus nie. Dit is om radikaal te gaan sê, maak jy saak hoe ek verneder word nie. Maak jy saak hoeveel keer ek nou moet sê, ek is jammer nie, en dat ek innerlik regtig jammer is nie. Dis wat die Here vir my vraag. Dat ek daar die mense sy voete sal gaan was, en die nederige sal wees, die diensknegt sal wees, onder daardie omstandighede. Baie mense mag het verskillend geïnterpreteer word, maar dis precies wat oud-minister Adriaan Vlok doen, om die evangelie van lig praktisch te gaan toepas. Vraag is, sou ek en jy bereid wees om het te gaan doen? Daarom mense, mag het nie maar net gaan oor die eie ek nie, maar dit moet altyd gaan oor God se roeping vir my. Sy roeping vir my, nou hier, maar ook vir die toekoms. Een mens moet baie, baie goed luister. Jy weet self dat ek vir 8 jaar self daarmee geworstel het. Wat is die Here se toekoms vir my? En dat ek deur sy groot genade kon doen wat ek glo vandag nog ek moes doen. En daarom, jou keuse nou hier, het ingrypende konsekwensies en gevolge vir die toekoms. Is jy nou reeds besig waarvoor die Here jou geroep het? Maar is jy ook sensitief genoeg om te hoor waarvoor die Here jou roep vir die toekoms? En daarom sê ek, moenie dink jy moet nou Rusland toe gaan nie. Die Here wil jou gebruik daar by jou werksbank,
daar in je omstandigheden, maar is je bereid om het te hoor? Is je bereid om gehoorzaam te wees? Is je bereid om te doen? Dit wat die Here van jou vraag als kind van die licht. Daarom, lieve vrienden, is lijdenstijd een tijd van keuzes. In die eerste plek, een tijd vir skuldbelydenis. Een tijd om te kom sê, Here, ook hier die lijden, ook hier die kruisdood van u, was voor mij. Ik is die grootste object van die kruisdood, want u dit voor mij kom doen. En daarom, Here, kom belei ek, al het ek u al as my verlosser aangeneem, kom belei ek, dat ek nie altyd lewe soos een kind van die licht nie. Maar daar nog een klomp duisternis in my lewe is, waarvan ek ontslaan moet raak. En dat ek elke keer opnuut een keuse sal maak, wat pas bij een kind en een mens van die licht. Hierdie keuses, verkeerde keuses nou, laat die toekomst leeg. Dat laat het bleek en sonder sin. En het is een leven van verspeelde kansen. Weet wie van jullie die boek van Elsa Joubert gelees het, Verspeelde Lente nie. Baie bekende boek. Daarin ook, waarin verspeelde kansen consequenties gehad het. Om je af te sluit, weet wie van jullie al van Leo Tolstoyse boeken gelees nie, van sy werke nie. Hy was die skrywer van twee boeken, War and Peace, waarvan die een daar is, en die ander ene, A Confession. Daarin sê Tolstoy dat hy sy hele lewe lang gesoek het na sin. As kind het hy besluit om nie iets te doen te hê met die christelike geloof nie. As jongman het hy besluit om oor te gee aan al die lekkerte en al die sosiale lewe en alles wat sommige man het hy kan doen om te probeer om sin te kry in sy lewe. Hy het alles gedoen wat so te sê verkeerd is. As middeljarige man het hy hom oorgegee aan drank. Hy was nooit tevrede gestel deur enige een van hierdie goed nie. Daar was altyd in sy lewe was daar nog gesoeke gewees. Hy sê selfs die dood kon hom nie van enige sin ontneem nie of enige sin in sy lewe uitwis nie. Want daar was nooit enige sin in sy lewe nie. Liewe vriende, die vraag vir oggend is, is daar sin in u lewe? Bring die keuses wat u maak, om te leef as een mens van die lig, en so ver as moontlik die duisternis te vermy, ook in jou keuses, sodat daar sin in jou lewe kan kom. Want, sê Paulus hier, vra jouself voortdurend af, of iets vir die Here aanneemlik is. Vandag en môre. Amen.